Op ons sonstralingskaart kan ons duidelik 'n swak fotovoltaïese oes op ons sonpanele sien oor groot dele van die Kaapprovinsies, die sentrale gedeeltes van die land en die noordooste, wat vir ons 'n aanduiding is van bewolkte tot gedeeltelik bewolkte toestande oor die land. So hier is jou voorspelling. Vrydagoggend sal dit weer eens mistig wees oor die Weskus, op plekke in die Wes-Kaap en die Karoo, met miskolle ook moontlik oor die noordooste van die land. Dan teen die middag sien ons heelwat wolke oor die land met ligte reënbuie oor dele van die Suidwes en die Suid-Kaap en enkele tot verspreide reën- en donderbuie wat steeds moontlik is oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat, later ook die Oos-Kaap en dan teen die aand kan ons enkele reën- en donderbuie sien wat oor die Ooskus beweeg, met plek ligte buie moontlik in Limpopo, dele van Noordwes en selfs Gauteng. 'n Westewind waai fris langs die suidkus agter hierdie koue front met 'n noordooste wind wat voor die koue front fris waai oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. 'n Matige noordewind tel op voor daai storm weer oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat met 'n matige tot fris suidewind wat sal waai oor die kusgebiede van Namibië. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik nog 'n mistige oggend met bewolkte toestande. Later is ligte reënbuie moontlik rondom Kaapstad, die Oeverberg en oor dele van die binneland soos Swellendam. Dit bly koel met maksimum temperature onder 20 grade, net 19 in Robertson en Lensburg, met ligte reënbuie wat ook kan val oor dele van die Klein Karoo en die Tuinroete, met 'n westewind wat fris waai tussen Plettenberg Baai en Gqeberha. Enkele reën- en donderbuie is ook moontlik oor die Oos-Kaap wat verspreid sal voorkom in die noorde waar dit koel sal wees met net 17 in Aliwal Noord, 'n bietjie warmer vir die Ooskus met 22 in Oos-London en enkele reën- en donderbuie wat ook in die gebied moontlik is. In KwaZulu-Natal sal dit 'n meestal sonskyn en droë middag wees, temperature in die middel 20s oor die binneland, maar hoë 20s rondom Richards Bay waar dit ook winderig kan wees. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Hoëveld met miskolle op plekke, later gedeeltelik bewolk en dit bly koel met maksimum temperature onder 20, maar 'n lieflike dag in die Laagveld na mistige toestande. Dan in Limpopo sien ons steeds heelwat wolke oor die provinsie, enkele ligte reënbuie is moontlik, temperature net so rondom die lae 20s in die Bosveld. Bewolk met enkele ligte reënbuie oor die ooste van Noordwes, enkele reën- en donderbuie kan voorkom oor die suidweste met temperature net so rondom 20. In die Noord-Kaap is dit aanvanklik mistig en bewolk in die suidweste met 'n koue oggend aanvanklik, later enkele tot verspreide donderbuie moontlik vanaf Appington tot De Aar en oos van die twee dorpe. In die Vrystaat verwag ons ook enkele tot verspreide reën- en donderbuie oor die sentrale en suidelike gedeeltes, aanvanklik mistig in die ooste, ook koud die oggend, later bly dit maar koel met maksimum temperature onder 20. Gedeeltelik bewolk tot bewolk in Gauteng met 'n koue oggend aanvanklik, later maksimum temperature so rondom 18 in Johannesburg en 20 in Pretoria. In ons buurland Namibië is dit meestal sonskyntoestande oor die binneland, winderig oor die kusgebiede, mistig aanvanklik oor die binneland rondom Windhoek, Gobabis en Grootfontein met temperature in die middel 20s. Teen Saterdag sien ons steeds mistige toestande oor groot dele van die binneland, enkele reën- en donderbuie bly waarskynlik oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat en teen die aand word dit verspreid oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Teen Sondag sien ons weer eens heelwat mis oor die binneland, enkele ligte reënbuie kan nou versprei rondom die oostelike plateaurand in Limpopo en Mpumalanga, maar warmer weer en sonskyntoestande word verwag in die weste. Alles al van my af, geniet jou Vrydag, tot weersiens vir jou gunsteling weerdiens.